Baie welkom by Woester Christen Gemeente en ook allemaal wat via Kruiskyk TV by ons ingeskakel is. Lekker om julle saam met ons te hê. As baie redes hoekom ons lief is vir die Bybel. Maar ek wil vir jou een van die redes gee hoekom ek so lief is vir my Bybel. Ek kan die evangelie Jesus Christus, die kruisgebeure, dit wat op Golgotha gebeur het, kan ek letterlik uit elke boek in die Bybel preek. Ek hoef nie net te gaan na die evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, ek kan die evangelie, die kruisgebeure, Jesus Christus, in elke boek van die Bybel, van Genesis tot Openbaring, gaan uithaal, en een boodskap bou daar rondom. Daar is in die Ou Testament, ons gesels baie daar oor in die gemeente, in die Ou Testament is daar baie vensters, daar is baie skadies, daar is baie types, wat alles profetiese heenwysers is, na dit wat Jesus op Golgotha kom doen het. Ek sal baie graag met die skeptici en sommige akademici en sommige theoloë wil gesels oor hierdie skadies en types in die Ou Testament wat met wiskundige presiesheid in die Nuwe Testament in die persoon Jesus Christus in vervulling gegaan het. En ek sal graag vir 'n skepticus wil vra, hoe verklaar jy dit? Ons gaan vanoggend fokus op een, maar ek wil net vinnig twee noem wat ons al hier in die gemeente met mekaar oor gesels het. Adam en Eva val. Hulle val in sonde in die paradys. Hulle vat vyeblare om hulle naaktheid voor God te probeer bedek. Die Here sê nee, nie so nie. Ons gaan dit anders doen. Hy verskil nie met hulle dat hulle naaktheid bedek moet word nie, maar hy verskil met hulle oor die manier hoe hulle hulle naaktheid wil bedek. En wat doen die Here? Hy slag 'n dier. En hy vat die dier se vel, hy maak klere daarvan, en hy gee dit vir Adam en Eva, en daai vel van die dier bedek hulle naaktheid. Toe God dit doen, toe lê hy die patroon, toe lê hy die fondasie van wat uiteindelik op Golgotha sou gebeur. 'N onskuldige offerdier sterf, sy bloed vloei, sodat die skuldige party se naaktheid voor God bedek kan wees. En dis presies wat Jesus, die lam van God, die onskuldige, vlekkelose, gebreklose lam van God op Golgotha kom doen het. Toe die tyd raak vir Isak, die seun van Abraham, om te trou. Nou het ons hierso die vader Abraham, ons het die seun Isak. Ons het die senior agent in die vader se huishouding, Eliezer, in Abraham se huishouding, en ons het die vrou wat uiteindelik die bruid van die seun word, Rebekka. Die vader stuur die senior agent in sy huishouding, Eliezer, die nasies in om 'n bruid te gaan soek vir sy seun, Isak. Onder die oortuigingswerk van hierdie senior agent wat die nasies ingestuur is om 'n bruid vir die seun te gaan haal. Onder daai oortuigingswerk sê Rebekka die bruid ja vir die bruidegom, vir die seun Isak, ek sal met die seun trou, ek sal die seun se bruid word nog voor sy hom gesien het. God die Vader soek vir sy seun Jesus Christus 'n bruid. Hy stuur die senior agent in sy huishouding, die Heilige Gees, die nasies in. En onder die oortuigingswerk van die Heilige Gees, sê ek en jy, die Rebekkas, die bruid van Christus, sê ons ja vir die seun, ons sal die seun se bruid word, nog voor ons hom gesien het. Skadies en types wat met wiskundige presiesheid in vervulling gegaan het. Nou vanoggend gaan ons na nog so ene kyk wat vir my nog
gekamoufleer was tot so onlangs as 'n week terug. Ek het in die laaste week op het afgekom, op een baie interessante manier, en mens lees die een ding, en dit leid tot die volgende, en dis soos 'n tapisserie, waar die Heilige Gees hier voor jou kom, aan mekaar sit, en uiteindelik kry jy die prentjie, en dis opwindend. Dis opwindend. So ek wil vanoggend met julle gesels oor die dag toe God die Vader sy arms gekruis het. Die dag toe God die Vader sy arms gekruis het 2000 jaar terug op Golgotha is ook geprofeteer. Daar is ook 'n skadu, daar is ook 'n tipe daarvan ingeweef in Genesis. En weer eens met wiskundige presiesheid het daai skadu en tipe profetiese heenwyser in vervulling gegaan op Golgotha. Ek gaan begin en gaan vir julle vier skrifte lees uit Genesis 48 vers 1, vers 2, vers 13 en 14. Ek los die tussenin uit net om tyd te spaar. Genesis 48 vers 1 sê, na hierdie dinge het hulle aan Josef meegedeel, kyk, u vader is siek. Ander woorde, hulle het vir hom kom sê, Josef, jou vader is sterwend, hy het min tyd oor. Toe neem Josef sy twee seuns, Manasse, die eerstgebore in Ephraim, met hom saam. So Josef, toe hy die berig kry, het hy geweet sy pa is na aan sy einde, maar hy het 'n ander ding ook geweet. Hy het die waarde van die uitgespreekte seun, het hy verstaan. En hy toe besef, ek moet my twee kinders, Manasse en Ephraim, moet ek nou na my vader, na hulle oupa toe neem, sodat die seun uitgespreek kon word. En dan sê vers 2, en hulle het aan Jakob berig gebring en gesê, kyk, u seun Josef kom na u toe. Daarop het Jakob sy krag versamel en op sy bed gaan sit. Die ou was oud en hy was siek en hy het min tyd oor gehad. En hy moes al sy kragte by mekaar skraap, net om oorent te kom en te sit op sy bed vir hierdie belangrike besoek wat nou gaan plaasvind. En dan sê vers 13, en Josef neem hulle twee, nou luister nou mooi, wat doen Josef? Josef neem hulle twee, Ephraim neem Josef met sy regterhand en hy gaan laat hom staan links van Jakob, wat daai stadium was sy naam Israel. So Josef het sy twee seuns, die jongste Ephraim, neem hy met sy regterhand en hy gaan plaas hom links van Jakob. En hy neem Manasse, sy eerstgeborene, sy oudste seun, met sy linkerhand en hy gaan sit hom regs van Israel en hy bring hulle al twee by hom. Nou moet ons verstaan wat hier gebeur het. Hierdie hele seremonie het eintlik gegaan oor Manasse. Dit het gegaan oor die eerstgeborene. Dit het nie gegaan oor Ephraim nie. Dit was die spesiale dag waarop die dubbele porsie sou oorgaan op Manasse, die eerstgeborene, by wyse van handoplegging. Dis hoekom hy Ephraim met sy regterhand vat en hy gaan staan aan Jakob se linkerkant. En hy vat Manasse, die eerstgeborene, die een wat die dubbele porsie seëning moet ontvang, en hy vat hom met sy linkerhand en hy gaan sit hom voor Jakob aan sy regterhand se kant. Want die seun word oorgedra by wyse van handoplegging met die regterhand. Dis die prentjie. So hierdie seremonie het gegaan oor Manasse, die eerstgeborene, wat die dubbele porsie salwing sou ontvang, en Ephraim was eintlik maar net 'n toeskouer by die geleentheid. En dan sê vers 14, toe steek Jakob of Israel sy regterhand uit, hy bring dit op die hoof van Ephraim, hoewel hy die jongste was, en sy linkerhand op die hoof van Manasse, hy het sy hande oorkruis gehou, want Manasse was die eerstgeborene. So wat gebeur hierso? Dit was die gebruik, dit was God se instruksies, dit was die manier van doen,
Dit was die norm, dis hoe dit gebeur het. Die eersgeborene ontvang die seun van die pa of van die opa, en die seun word uitgespreek en oorgedra by wyse van handoplegging van die regterhand. So nou staan Ephraim hierso aan Jakob se linkerhandse kant, of aan Jakob se regterhandse kant, linkerkant, en Manasse staan aan Jakob se regterhandse kant, hy is die eersgebore en hy moet die seun ontvang. En vir een of ander rede, kruis Jakob sy arms en sy hande, en hy steek sy regterhand, die hand wat die seun oordra, uit na Ephraim toe die jongste, en sy linkerhand na Manasse toe, die eersgeborene, wat eintlik die seun moes ontvang. En die een, luister mooi, en laat die Heilige Gees nou met jou praat, en vir jou die ding oopbreek, die een wat eintlik die dubbele portie en die seun verdien, die een wat reg gebore is, die eersgeborene, ontvang dit nie. Hy ontbeer die seun, sodat die jongste, Ephraim, wat het nie verdien nie, wie dit nie toekom nie, die seun kon ontvang. Ephraim kon niks doen nie. As hy moes toekyk, hoe sy oupa Jakob, Manasse, die eersgeborene seun, en vir hom sommer net so te loop sê, ek hoop het gaan met jou goed in jou lewe, maar die seun en die dubbele portie uitspreek en oordra op Manasse, die eersgeborene, dan sou dit reg wees. En hy kan 'n tantrum gooi, hy kan op en afspring, hy kan vir sy pa sê, maar vader Josef, hoe werk dit? Hoekom kry my broer alles en ek kry niks? Dan sou sy pa net vir hom gesê het, weet jy, ek is baie lief vir jou, ek kan niks aan verander nie, want jy is verkeerd gebore. Jou broer Manasse is reg gebore, hy is die eersgeborene. En in terme van die reëls, en in terme van die wette wat geld hierso, kom die dubbele portie en die seëning kom die eersgeborene toe. Ander woorde, jy is verkeerd gebore. Manasse is die man, ek is lief vir jou, maar my seun Manasse is die man wat die dubbele portie moet kry. Ek wil nou vanoggend vir jou sê, ek en jy is ook verkeerd gebore. En daar is niks wat ons aan kan doen nie. Elkeen van ons is ook in sonde ontvang en gebore. Ek en jy is Ephraim. Ons kan op en afspring, ons kan vir al die armes kos gee, ons kan vir al die gevangenes vrylating gaan verkondig, en het is goed dat ons dit doen. Jy kan 2/10 'n maand saai, jy kan vir jou skoonma tee maak, en in die bed vat elke oggend. Dit gaan niks verander aan die feit, dat ek en jy verkeerd gebore is. Ons is in sonde ontvange gebore, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God, en ons het geen aanspraak, meriete gewys, het ons geen aanspraak op die regterhand dubbele portie seëning van die Vader nie. Ek en jy is Ephraim. Ons het verlede week gesien, ek en jy is ook Barabbas, die man wat vrygelaat is toe Jesus gekruisig is. Die krimineel, die moordenaar, die gewoonte misdadiger, wat vryheid nie verdien het nie, maar wat ketangs en die doodstraf verdien het, wat vrygelaat is, omdat Jesus die prys betaal. Net soos ek en jy Barabbas is, is ek en jy Ephraim. Nou, hierso is nou vir die familie, vir Josef die pa van Manasse en Ephraim, hierso is sy oomblik van trots. Hy bring sy kinders na hulle oupa toe, en vooral die eersgeborene Manasse, en Jakob gaan sy regterhand van seun op hom sit vandag, en hy gaan hier die dubbele portie ontvang. Dis die traditie, dis 'n groot oomblik,
Dis 'n groot dag. En Jakob, wat op sy sterfbed is, hy reneer byna die verwagting wat Josef gehad het. Jakob kruis sy arms. En Josef moes seker gedink het, maar my pa se sug is eintlik slegter as wat ek gedink het. Hy mis dit. Hierdie is buite orde. Dis nie hoe dit moet wees nie. Hierdie is skandalig. Dis 100% teen die wêreldse of 100% teen die gebruikelike norm. Hy kruis letterlik sy hande in sy arms om die hand van seun, die regterhand, op die jongste oor te dra, terwyl die eersgeborene wat dit verdien en wat op meriete dit moes kry, wegstap en niks kry nie. En Josef, dis al wat hy verstaan. Josef is so groot gemaak, hy verstaan net die reëls. Hy verstaan net meriete. Hy verstaan nie wat hier gebeur nie. En hy probeer korrigeer sy pa Jakob en hy gehaal sy pa se regterhand van Efraim se kop af. En hy is asof hy vir sy pa sê, maar vader, dit is nie vir Efraim beskore nie. Hy verdien dit nie. Dit kom hom nie toe nie. Die hand van seun is op die verkeerde hoof. En hy wil die hand plaas op Manasse, die eersgeborene, se kop. En hy sê vir sy pa, hoor mooi, want baie van ons wedergebore kinders van die Here leef onder hierdie ding nog vandag. Hy sê vir sy pa, nie so nie my vader. Dis skandalig, hoe kan die een wat het toekom, die een wat het verdien, dit nie kry nie, maar die jongste wat het nie verdien nie en wat het nie toekom nie, hy kry die dubbele porsie en hy sê vir sy vader hierdie woorde, nie so nie, my vader. Weet jy hoeveel van ons leef tot 'n groot mate onder hierdie nie so nie, my vader, binding? Die Here sê vir jou, jy kan genees word. Die Here sê vir jou, jy kan bevry word. Die Here sê vir jou, jy kan vergewe word. Die Here sê vir jou, jy kan herstel of gerestoreer word. Die Here sê vir jou, jou finansies kan gesond wees. Die Here sê vir jou, jou huwelik of jou verhouding met jou kinders kan geseënd wees. Dan sê jy, nie so nie my vader. Ek verdien dit nie. Dis nie hoe dit werk nie. My vader, ek is soos Josef, as ek so gekondisioneer deur die wee van die wêreld, dat al wat saak maak is meriete. Al wat saak maak is verdienste. Jy eet die koekies wat jy gebak het. Dis presies wat Josef hier gedoen het. Hy sê vir sy pa, nie so nie vader. Dis nie hy wat het verdien nie. Hy is nie die eersgebore nie. Maar weet jy wat? En hier is 'n ding wat ons maar oor en oor en oor moet hoor. En ek het al na die Here toe gegaan, en hom sê, Here, is dit nie tyd dat u my release daarvan om hierdie boodskap net vanuit verskillende hoeke oor en oor te verkondig nie? En ek het al bekommerd begin raak dat ek te veel fokus op, en ek het al vir die Here gevra, release my hiervan. By lig sy hand wat dit dan betref nie van my gees af op nie. Ons leer en ons word geherprogrammeer deur herhaling. Die onderwysers hierso sal met my saamstem. En hier's 'n ding wat ons moet hoor oor en oor en oor. Weet jy wat? Die evangelie en die genade boodskap verkondig presies die teenoorgestel. En weet jy wat? Dis net ons. Dis net die Christendom op die hele planeet. Is dit net die Christendom wat hierdie boodskap met oortuiging verkondig. Gaan
Genade is baie eenvoudig. Dis God wat elke mens ontmoet by sy punt van behoefte, by sy point of need in die persoon Jesus Christus. Nou sê Johannes 1:17 vir ons, die wet is deur Moses gegee, maar die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. So die punt wat Johannes 1:17 maak is belangrik. Dit sê genade is veel meer 'n persoon as wat dit 'n leerstelling is. So as jy genade weerstaan, dan weerstaan jy nie net 'n leerstelling nie, jy weerstaan die persoon Jesus Christus. Want Jesus Christus is die verpersoonliking van genade. Die goeie nuus is, ek en jy is Ephraim. En die goeie nuus is, Jesus is ons Manasse. Jesus is mos die eersgeborene. Die een vir wie die dubbele porsie salwing toekom. Wat die seun en die goedkeurende blik van die Vader toekom. Ek en jy staan in die plek van Ephraim. Nou, hier kom die vervulling van dit wat in Genesis 48 vir ons as 'n skare en 'n tipe uitgestal is. Hier kom die vervulling. Duisende jare later, letterlik duisende jare na Vader Jakob, sy seun Josef en sy twee seuns Manasse en Ephraim, kom ons hemelse Vader en hy kyk neer op sy eersgeborene, op sy Manasse, op Jesus, die eersgeborene, die vlekkelose een, die een wat sy hand van guns en seën verdien. En God die Vader kruis op Golgotha met die kruisiging, kruis hy sy arms, net soos wat Vader Jakob sy arms gekruis het. En terwyl ons skree, nie so nie my Vader, ek verdien het nie, dit kom my nie toe nie, sê God die Vader vir my en vir jou precies wat Vader Jakob gesê het. Sê my seun, staan stil, ontvang dit, ek weet wat ek doen. Jy sien die twee name, Manasse beteken to make forgetful. En Ephraim beteken to be fruitful. Nou, ons kan nie regtig fruitful wees sonder die seun van die Vader. Maar die Vader het sy arms gekruis op Golgotha en hy het sy regterhand van seun op ons, die Ephraims, neergesit. En hy het ons geseën en die woordjie seën beteken om iemand te bemagtig om voorspoedig te wees. Daar sommige van ons wat oortuig is, ons kan nie fruitful wees nie. As van ons wat oortuig is, ons kan nie suksesvol wees nie, want ons verdien het nie. Jy dink jy is Ephraim. Ek wil vanoggend vir jou sê, jy is Ephraim. Jy is Ephraim. En die naam beteken to be fruitful. En die hand van seun van die Vader is juis op Ephraim geplaas. En die dubbele porsie van seun is op die een uitgespreek, is oorgedra op die een wat het nie verdien nie. Dis net die Christendom wat hierdie boodskap het. En wat het reg oor die wêreld moet verkondig. En is so radikaal en is so in stryd met hoe die wêreld ons gekondisioneer het, dat ons op hierdie basis van meriete en verdienste met die Here wil relate. Dit werk in die koöperatiewe wêreld so, en dit sal altyd so wees, maar dis nie die basis waarop ek en jy in die koninkryk na ons hemelse Vader relate. Hier is ons Ephraim, fruitful, hoekom? Omdat ons dit verdien? Nee. Omdat die Vader sy arms gekruis het en die seun uitgespreek het oor die een vir wie dit nie toegekom het.
broer, sister. Ons sal ons harte moet oopmaak vir God se skandalige genade. Dis in elk geval as gevolg van God se skandalige genade dat ek en jy vanoggend hier sit as bloed gewas is. As geen ander verklaring laf. Dit wat vader Jakob met Manasse en Efraim gedoen het, is skandalig onregverdig, dis onbillik, dis onverstaanbaar, dis onverklaarbaar. Hy weerhou die dubbele portie van die eersgeborene, die een wat het toekom, en hy gee die dubbele portie van seun vir die een wat verkeerd gebore is. Maar, die goeie nuus en die realiteit is, dit wat in Genesis 48 gebeur het, was 'n profetiese heenwyser na wat God die Vader met sy eersgeborene, sy Manasse, Jesus, sou doen, sodat hy met ons kan doen wat Jakob met Efraim gedoen het. Dit is skandalig onregverdig, ek stem saam. Dit is onlogies, dit is gestroop van meriete, en ek weet sommige van ons kan of wil dit op hierdie stadium nog nie ontvang nie, maar ek sê vanoggend vir jou, jy het 'n Manasse, jy het 'n Jesus, jy het 'n eersgeborene, vir wie dit toegekom het, maar die Vader het sy arms gekruis, en het sy hand van seun op jou, en op my, op Efraim gesit, en die dubbele portie van guns en seun, en salwing, het op jou oorgegaan. En jy kan daarom, vroedvol wees. In jou gezondheid, in jou huwelik, in jou finansies, in jou bediening, in jou boerdery, in jou loopbaan, in jou besigheid. Jy kan vroedvol wees, want die seun het op Efraim oorgegaan, die een wat het nie verdien het. Dis die evangelie. Dit is die evangelie. En ons probleem is nie so seer ons commitment of ons toegewydheid of ons vlak van selfdissipline of ons vlak van selfbeheersing nie. Ons uitdaging is, kan ons die evangelie glo? Die onverdunde, ware, rou evangelie van genade, wat merieteloos is, wat nie sin maak nie, wat nie logies is nie. Weet jy wat? Dis wat ons bemagtig om in oorwinning te leef. Ek is nie die skerpste, die reinste, heiligste, gelowigste Christen in Suid-Afrika nie. Daar is mense na wie ek opkyk, wat ek die wêreldse respek voor het. En is nie altyd hoë profiel mense nie. Maar ek weet een ding. En ek het die vrymoedigheid om hier te staan, met die mikrofoon in my hand, en hierdie goed te verkondig, omdat ek hierdie ding gesnap het, omdat die Heilige Gees het vir my kom oopbreek het. Die Heilige Gees het al vir my jare terug, sonder dat ek het so gesien het, so verstaan het, maar dis die waarheid wat hy by my thuis gebring het, het ek besef, ek is 'n Barabbas. Hy het vry uitgegaan. Die een wat eintlik moes vry uitgaan, is aan 'n kruis vasgespijker. Ek is Efraim. En ek het die seun ontvang. Die Vader se regterhand van seun is op my kop geplaas. En nie op Manasse se nie. Nie op die eersgeborene se nie. En omdat ek het ontvang, gee dit my vrymoedigheid om met my lewe te doen wat ek doen. En ek wil jou vanoggend daarmee bemoedig. Dalk voel jy ook, jy is nie die skerpste, die reinste, die heiligste, die gelowigste Christen in Woester nie. Maar jy is Efraim. Dis